Goeienaand en baie welkom aan elkeen van julle wat vanaand hier is. Hier agter my op die skerm staan vir ootmoediging en gebed. Maar ek dink ons weet almal dis half aangevuur of aangehits deur die gebeure laasweek in Senekal. Ek gaan begin deur 'n paar vrae te vra. Ek wil amper sê, is dit 'n tyd om nou te bid of is dit 'n tyd om te protesteer en opstandig te word? En dan gaan ons ook begin stiller raak, nadat ek nou so julle miskien 'n bietjie onrustig gemaak het. Maar kom ons maak net eers die oë toe en ons bid 'n oomblik saam. Almagtige Here, ons wil voor U kom stil raak. Ons het soms baie vrae en min antwoorde. Ons het soms 'n idee van hoe ons as Christene moet optree, maar ons wil dalk self daarteen protesteer, stry. Ek kom vra dat U vanaand met ons kom praat en dat ons met U kan terugpraat. Dat ons by U kan kom gesels en kom aansit by U voete. En hoor hoe U wil hê ons as Christene in hierdie tyd, in hierdie land, ons geloof moet uitleef. Ons bid dit in U naam. Amen. Ek dink die opskrifte, die plakate wat ons almal gelees het, dalk woorde bevat soos genoeg is genoeg. Dit eindig hier. Ons het beelde gesien, beeldmateriaal, video's van 'n klomp boere, en ek dink die woord boer dui hier nou op landboukundiges en dit dui op wit mense wat saam bid. Ons het ook beelde gesien van 'n polisiewa wat op sy sy lê en aan die brand is. Wat maak ons met dit alles? Ek wil my verstout om te sê, ek dink almal van ons is lus om te sê, genoeg is genoeg. Dit gaan oor plaasmoorde, want ons voel ook een met ouens wat onskuldig doodgemaak word, maar nie almal van ons het familie op 'n plaas of besit self 'n plaas nie, maar dit gaan verder as net plaasmoorde. Dit gaan oor geweld en misdaad. Dit gaan oor korrupsie. Dit gaan oor alles wat ons voel verkeerd is in ons land, in ons stad, in ons lewens. Nou daar is baie keer sulke enkelinge wat altyd 'n stem is, wat kom waarsku, kom aankla, daar's hofsaake, daar's sondhoukommissies, ons weet nie eens of daar regtig ooit iemand aan die pen ry nie, maar ek dink dit maak, dat mens net nog verder frustreerd raak en sê, is dit tyd om net na te dink, is dit tyd om te bid, of is dit dalk 'n tyd om te protesteer, om ook op te staan en te sê, genoeg is genoeg. En dan wonder ons dalk weer terselfdertyd, maar mag ek as Christen so optree? Vanuit die Ou Testament lees ek van 'n klomp profete wat geprotesteer het oor goed. Ek gaan nie na hulle almal terug nie, dit was interessante protesaksies. Die enigste een waarby ek wil stilstaan, wat hom absoluut skuldig gemaak het aan burgerlike verset, was Daniël. Die koning sê, julle mag net vir my as koning aanbid, toe maak hy sy vensters oop, dat almal kan sien, hy aanbid sy God, en nie die koning nie. Jesus Christus wat by die tempel kom, en sien hoe die mense uitgebuit word daar, dier moet betaal vir dit wat hy wil kom offer, of om op die terrein te kom, het hy hom daarteen verset, hy was in protes. NG Kerk, Nederduits gereformeerd, ook 'n ander woord wat ons onsself mee noem is protestante. Die woord protestant kom van Luther en Calvin en Zwingli en hierdie ouens wat geprotesteer het om te sê, ons dink nie die kerk van vandag maak reg nie, ons protesteer daarteen. Ek wil met ander woorde kom sê, dis nie of ons mag nie. Ek dink dis eintlik ons plig, ons roeping as Christene,
om wanneer ons onreg raak sien, wanneer ons sien hoe mense te nagekom word, om te protesteer. Die vraag is nou, hoe doen 'n mens dit? En waar begin 'n mens? As jy sê, maar ek voel ook genoeg is genoeg, ek wil opstaan daarteen. Christene mag protesteer, maar op 'n waardige wyse. Ek dink die goue reël van die Bybel moet altyd geld. Ek moet my naaste lief hê soos myself. En dan moet ek myself gaan afvra, as ek begin protesteer, is liefde sigbaar? Kan mense sien dat ek omgee vir ander rondom my? Heidene protesteer, maar hulle protesteer op 'n barbaristiese manier. Dinge word verbrand, dinge word vernietig, petrolbomme word gegooi, onskuldige mense ly skade. En ek dink dit is nie die manier hoe ons moet protesteer nie. Rassehaat word aangejaag. Ek dink nie dit is ons roeping as ons sê, maar Christene oor rasse heen moet saam staan en saam 'n verskil maak in hierdie land nie. Nou gaan ek terug na Senekal. Die eerste prentjie wat ek gesien het, was vir my so goed om te sien. Mense wat bid. Ons is hier om te protesteer, maar ons bid. Dit het ek gewonder of die tweede prentjie van 'n polisiewa wat op sy seile brand, dalk 'n groot stuk van die getuienis van die eerste beeld weggevat het. Of mense sou kon sê, is dit hoe Christene protesteer? Mense dalk gesê het, ek wil gaan saam protesteer volgende keer, maar met die tweede beeld gesê het, maar dit is dan seker nie hoe ons dit moet doen nie. Ek gaan nie veel verder sê nie. Dis op hierdie punt wat baie mense sê, ons hoor jou. Dis dalk die regte ding om te sê, maar dit help nie. Dit help nie om net te bid nie. Dit help nie om net stil te protesteer nie. Niemand luister na jou nie. Jy moet geweld gebruik as jy raak gesien wil word. Ek sluit af met 'n verhaaltjie wat hom afspeel in die depressiejare, in die industriële gebied, ellende, daar is omtrent nie kos om te eet nie, en by 'n groot fabriek is daar so 'n eetplek, eetsaal waar die mense kom sit en eet. Net sop en brood, is al wat hulle het. En dis 'n somber atmosfeer. Daar sit 'n paar honderd ouens en eet in die sop en brood waarvan hulle nou al moeg is, want dis al wat hulle al vir weke lank kry daar. En 'n jong vrou met 'n klein kindjie op die heup kom ingestap en vra vir die eienaar of kelner of wat hy ook al was, of hy nie net 'n bietjie sop vir hulle het nie. Hulle het 'n dag of 2 laas geëet. En hy begin vloekend vir haar uitjaag by die deur. In die volgende oomblik daal daar stilte oor hierdie eetplek. En ritmies begin die ouens met hulle lepels teen hulle bekers kap. En in skaamte die eienaar haar teruggenooi, by 'n tafel laat sit en haar bedien. Daar was geen geweld nie, niks is afgebrand nie, geen tafel is omgegooi nie, maar die boodskap was duidelik. Ons aanvaar nie jou optrede nie. Remedieer dit nou. Is dit tyd vir bid of is dit tyd vir aksie? Ek dink is tyd vir aksie, maar aksie begin deur eers te bid. Deur eers stil te raak en vir die Here te vra, Here, wys my hoe U wil hê ek moet optree as ek frustreerd raak, as ek kwaad raak, as ek wil protesteer. Wys my wat is die regte manier hoe 'n Christen moet protesteer. En daarom begin protesaksie met gebed, met stil word voor die Here. Daarom is verootmoediging en gebed die regte ding om nou op die skerm te staan. Dit is hoekom ons hier is. Ek gaan vir julle tyd gee vir stil gebed. Om met die Here te gaan praat en te gaan worstel dalk en te sê, Here, ek is moeg, ek het genoeg gehad, maar hoe? Hoe moet ek optree? En na so 'n minuut van stil gebed, gaan die woorde op die skerm verskyn, en dan kan julle net so sittende 'n lied saam sing, wat ek hoop so ietsie sê, van hoe ons as Christene moet optree in sulke tye. Kom ons raak stil.
Vriende, nogmaals baie welkom vanaand. Ek het Sondag begin met wat ek hoop 'n reeks sal word oor 1 Petrus, die brief 1 Petrus. En julle sal onthou dat ons Sondag gesê het, Petrus praat van Christene as vreemdelinge en bywoners in die wêreld. Dit beteken, hierdie is nie ons eintlike blyplek nie. Ons kuier net 'n bietjie hier. En dan probeer Petrus verduidelik, hoe leef mense wat tydelik hier is, wat besef, ons het eintlik 'n ander bestemming, en nie dit wat ons hier sien en hoor en beleef nie. En toe het ek bietjie gaan kyk, en toe ek en Leon beplan het ook, het ek vir hom gesê, ek sal bietjie kyk na 1 Petrus, se verwysing in hulle tyd, met ander woorde, hulle bly bietjie verspreid in dele van Asië, en hulle is vreemdelinge, die mense ken hulle nie, en hulle het al hulle probleme om op 'n manier aanvaarbaar te wees. So nou probeer jy maar bietjie inkom. En toe het ek gedink, ek wil die eerste temaatjie noem, om aan te sluit by Leon. Wat sal ons sê as ons nou dink aan Petrus se mense, oor die verhouding tussen ons en die staatskapers? Ons moet dit mos nou bietjie eie tyds maak. Dis waarmee ons moet deal, soos hulle sê op die oomblik. Ons moet daaroor dink, hoe hanteer ons dit? En nou gaan ek vir julle sommer uit die Boodskap se vertaling lees, wat skryf 1 Petrus in die 2de hoofstuk. Moenie teen die reëls en wette van julle aardse regeerders in opstand kom nie. Gehoorsaam dit maar, want dan sal die Here nie in die skande gesteek word nie. Dit maak nie saak of die wette uit die hoogste politieke vergaderings kom, of van die polisie af nie. Die Here het 'n plan daarmee as julle elke dag so positief leef. Kan ek net weer daai vers lees? Die Here het 'n plan daarmee as julle, met ander woorde as Christene,
elke dag so positief leef. Behandel almal met wie julle te doen kry beleefd en gemanierd. Teenoor julle mede-Christene moet julle liefdevol en lojaal wees. Erken en eer God as die groot en magtige heerser, maar respekteer ook die leiers van julle aardse regering. Ek gaan vra dat Juri dit weer vir ons wy, dan gaan ek vra dat elkeen dit sommer daar by jouself net weer 'n keer lees. Miskien kyk waar jou gedagtes vassteek, ook vir wanneer ons nou kry geleentheid kry vir stil gebed, dat jy miskien iets spesifiek ook met die Here kan praat daaroor. Kom ons gebruik die geleentheid vir stil gebed. Miskien kan ons in besonder dink aan die mense wat in hierdie tyd ook geraak is deur al die verskillende wreedhede wat gepleeg word, maar ook almal wat die effek van hierdie verskriklike tyd in ons land ervaar. Ek gee nou graag geleentheid vir stil gebed. Ek wil ook graag saam met julle verdere gebed hieroor doen. Here, ons is vanaand hier, ook as vreemdelinge en bywoners in 'n land wat ons baie lief het, maar wat ons besef ook nie ons finale bestemming is nie. Ons is baie diep onder die indruk van die afgelope tyd se gebeure in Paul en Senekal. En ja, Here, daar is soveel ander adresse in ons land waar geweld lewens eis, adresse wat nie eers die media haal nie, waarvan ons nie in die koerante lees of op die televisie sien nie. As die statistieke reg is, gebeur dit elke dag met min of meer 58 mense. Daar is adresse, Here, waar daar trauma is en 'n magtelose woede, daar's bitterheid, daar's 'n groeiende wantroue en spanning tussen die mense en die leiers, tussen mense en ander groepe. En omdat dit is wat U ons leer, wil ons vra in 'n gees van ware verootmoediging vanaand, wil ons daarvoor bid. En ons roep tot U vir vrede, vir veiligheid en geregtigheid. Amen. Kan ek net vinnig vir julle wys wat Richard Rohr gesê het? Hy is 'n Amerikaner en ek kom agter dat in sy dagstukke in hierdie tyd probeer hy ook iets sê oor dit wat in Amerika aan die gang is. Hy sê, if we are wise, we will not go back unthinkingly, we'll go forward. Met ander woorde, ons moet teruggaan na die situasie toe, ook as ons net nou huis toe gaan, en ons moet dink, nie onnadenkend nie, ons moet gaan dink, wat sê die Here vir ons, wat vra die Here van ons, wat kan ons doen om werklik op grond van die verhouding wat ons met God het, om 'n verskil te maak in so 'n stikkende tyd waarin ons leef. Kom ons sing van lied 282 vir hierdie mooi land waarin ons bly en al sy mense, dat die Here ons sal help. Oor ons, o Heer, wanneer ons bid,
wil net nou baie prakties begin om te vra, hoe kan ons dan protesteer? Hoe kan ons ook ons misnoë te kenne gee? Hoe kan ons ook uitdrukking gee aan ons frustrasies in 'n tyd soos hierdie? En toe het ek ook gaan kyk wat 1 Petrus sê daaroor, watter voorbeeld het ons om te volg? Kom ons lees daarvan in 1 Petrus 2 van vers 19 af. Dit is genade as iemand die pyn van onverdiende lyding verduur, omdat hy aan God getrou wil wees. Juis hiervoor is julle ook geroep, omdat Christus self vir julle gelei en so vir julle 'n voorbeeld gestel het, sodat julle in sy voetspore kan volg. Hy het self ons sondes in sy liggaam aan die kruis gedra. Daardeur is ons nou vir die sondes dood en kan ons lewe in gehoorsaamheid aan die wil van God. Die belangrike vers is vers 21. Juis hiervoor is julle ook geroep, omdat Christus self vir julle gelei en so vir julle 'n voorbeeld gestel het. Ek gaan vra dat Juri dit weer vir ons wys, dat julle dit een keer weer deurlees, en as julle dit klaar gelees het, dan kan julle onmiddellik oorgaan in stil gebed, om met die Here ook daaroor te praat. Kom ons sluit maar ons gebede af. In die tyd van Jesus was daar 'n gesegde of 'n spreekwoord onder die mense wat gesê het, 'n oog vir 'n oog en 'n tand vir 'n tand. Wat hulle aan jou doen, doen jy aan hulle terug. En toe het iemand geskryf, an eye for an eye leaves the whole world blind. Om iets te gee, te weerspieël van wat is die implikasie van so vergeldingsgesindheid. Ek wil dat ons nog 'n lied sing, lied 280, waar ons dan met dankbaarheid vir die Here ook dankie sê vir dit wat hy vir ons gedoen het en die voorbeeld wat hy vir ons gestel het en ons dankbaarheid daarvoor. Kom ons sluit af met 'n seënbede dat die Here ook by ons sal wees. Die enige God leer ons om te lewe met die geskenke van u teenwoordigheid. Ons bid dit vir ons land, Here, en vir die ganse wêreld. Ons bid vir beskerming waar daar bedreigings is.
Ons bid vir troos waar daar verlies is en getreur word. Ons bid veral, Here, vir kalmte en selfbeheersing waar daar woede is. Ons bid vir geregtigheid waar daar vergrype en geweld in oorvloed is. Ons bid vir vergifnis en heling waar verhoudinge tot niet is. Ons bid vir die herstel van vertroue waar dit verlore geraak het. Ons bid, Here, vir wysheid wanneer ons moet kies waar en hoe vorentoe. Wees dan ons lig, o Gees van God, ons trooster. En maak ons sterk en moedig in ons stryd teen haat en redeloosheid. Maak ons sterk, Here, teen wanhoop en donkerte. Ons vra dit in die naam van U gestuurde, die ligdraer, die hoopgewer, Christus ons Here. Amen. Ek wil vra dat ons staan, dan sing ons die Amen saam, voordat ons huis toe gaan om ook hierdie dinge te gaan uitleef.